Goeiedag aan almal, ek is Pienaar Papenvis. Baie van julle ken my nie, maar baie het vir my gebid. En ek dank u. Heel eers wil ek voor ek enige bedankings doen aan die Hemelse Vader sê dankie, dat ek hier kan sit vandag. En my getuienis van almal vir julle sê. Die Hemelse Vader was goed vir my, en hy het hele gebede verhoor vir wie vir my gebid het. Ek dank u weer eens, Hemelse Vader, almagtige God, vir die genesing wat u oor my gebring het. Dan wil ek net 'n paar mense dankie sê voor ek met my getuienis begin. Ek wil eers sê vir Abraham, vir Erika baie dankie. Dat hulle altyd by my bed gestaan het, vir my gebid het. Vir my, waar ek bewoog was, my hand gevat het, vir my opgedraai het in die Hemelse Vader. En ek as hulle uitgestap het daar, beter gevoel het. Dan wil ek vir my vrou sê, wat so kosbaar is vir my, dankie vir alles wat jy vir my gedoen het. Dankie vir die bystand van die dag wat ek in die hospitaal gekom het, wat jy gesê het, jy weet nie hoe jy dit reg kry nie, en die Here jou gedra het, en waar ek vandag is. Wil ek vir jou sê, baie dankie my vrou. Jy is regtig kosbaar. Nie net in my oë nie, maar in die oë van die Here ook. En vir my kinders, wat my ook so bygestaan het, ook sê baie dankie, Clarika en Diwar, en sy gesin, almal van hulle en my kleinkinders. In my oë is julle werklike godsmense. Want net God kan julle lei om dit te doen. My getuienis se naam is, die mense besef dat alles is nie net vanselfsprekend nie. Alles kom met 'n doel. From my enemies till all my fears have come. Dan wil ek vir julle sê, hoekom ek sê, mens vat alles vir vanselfsprekend. Ons ry van plek tot plek. En van die een plek tot die ander plek kom ons daar, en ons klim van selfsprekendheid, nie een van ons sal dankie Here sê, vir Vader dat u my beskerm het, dat ek hier kan uitklim, en dat ek kan aangaan met dit wat ek hier op die volgende punt B moet doen nie. Maar ons vat dit net vir selfsprekends. Ons het vanoggend ons 'n gebedjie gedoen, ons stilte tydjie gedoen, en Bob se ankel en daar gaan ons uit. Ons moet elke oomblik vir die Here dankie sê, en dankie dat die Here by ons is. Ek weet, ons bid almal dat die Here engele om ons moet plaas, en ons behoed en bewaar vir die dag. Maar ons kan nie net vra en nie dankie sê nie. Ons moet ook vir die Here dankie sê, vir daai oomblikke. Ek gaan julle vertel wat gebeur het met my. Ek het werk by Universal Tissues as 'n dieselwerktuigkundige. Ek is werkswinkelvoorman daar, maar ja, ek werk self ook. Ek kan nie stil sit en kyk wat ander werk nie. Ek het die oggend gegaan toe die pyp op een van die forklifts gebars. Ek het die pyp gaan opmaak en teruggekom, en die ander forklift het verby my gery, en hy het bo gaan stop op 'n afdraande, is 'n redelike styl afdraande, en ek het agter na die bakkie te geloop om 'n 14 spanner uit te haal, om die bracket voor op die forklift vas te maak, wat ek gaan werk. Julle sal sien op die foto's, my bakkie het van die voorste forklift wat my bakkie teenoor staan op die foto's, het hy omtrent so 4 meter weggestaan van die bakkie af. Die forklift nou voor. En die forklift wat agter gery het, die een wat julle op die foto's sal sien met die 2 plate, sy mas was opgetel gewees, en die forklift, die drywer het eenvoudig afgeklim, en die forklift het net gehardloop na my toe. En hy het my tussen my bene geslaan, die plaat, en jy sal sien op die een kant van die bakkie waar die duik in die bakkie is, en waar die ander plaat my gedruk het, en my tussen my bene geslaan het en onder die bakkie ingedruk het, en die bakkie daai 4 meter geskuif het, tot voor binne in die voorste forklift in, waar hy tot stand gehou het. Ek het uitgevat, die bak geklim, wat ek kan onthou, gevat, en ek het my uitgetrek, en toe ek my been optel, te voel ek hier's 'n probleem, my liggaam is voel of hy in 2 is, ek kan nie loop nie. Ek het daar mekaar gesak, 'n vriend van my Seggie, wat ook 'n Christen is, wat die Here dien,
het na my toe aangehardloop gekom en vir my gevra wat is fout. Ek sê vir hom, die volkloof het my gestamp. Hy moet my help en ek het neergesak op die grond en alles het swart geword vir my. En ek het vir hom gesê, Seggie, bid vir my, ek gaan dood vandag. Hy het my in sy arms geneem, het my gebid, en die volgende oomblik het die ambulance daar gestop, my weggevat Suikerbosrand toe. Ek het by Suikerbosrand gekom, en hulle het my ondersoek daar, waar die bloed voor by my uitgeloop het, tussen my bene uitgeloop het. Toe sê die dokter aan, by die noodafdeling daar, dat die operasie is te groot vir hom, of die geval is te groot vir hom, hy kan my nie help nie. Hulle het my daarvan af gevat na Vosloorus Hospitaal toe, want ek het nie 'n mediese fonds nie. Ek het daar gekom, hulle het my opgeneem by die hospitaal, my dadelik ingestoot in die theater in, my geopereer, het my oopgesny van hier af, tot onder, want my maagvlies het gebreek, my kolondarm was vergrys, my bekkenbeen was gebreek, en al die dermpies en bloedvate wat onder my blaas geloop het, alles was vergrys gewees. Hulle het my oopgesny daarso en my lappe ingesit hierso, my net weer so toegeklip. Dis al wat hulle gedoen het. En my uitgestoot. My vrou het vir hulle gevra wat gaan aan, toe sê hulle gaan oor 6 maande eers die bekkenbeen las. My vrou het toe die mense waarvoor ek werk gebel. Hulle het toe drasties stappe geneem en my onder die WCA gesit en my daarvan af na Netcare Hospitaal in Alberton geneem. Waar ek by Netcare Hospitaal gekom het, het hulle my eers onder kwarantyne gesit en toe X-rays geneem. Dr. Magabe, wat my dokter was wat oor my was, het my dadelik in die theater ingestoot en die lappe uitgehaal, my maagwand gelas en alles. My teruggebring in die saal en vir my vrou gesê, ek het 2% kans om te lewe. Maar ja, niks is onmoontlik vir die Here nie. Niks nie. Hy het gesê, maar een ding wat hy weet, ons ou mense is stallions. Ons maak het. En ja, dit was 'n dokter wat regtig, as ek dit nou in my taal kan sê, 'n eyster was. 2 uur in die oggende, 4 uur in die oggende, 11 uur in die aande was hy langs my bed. Om te kyk hoe gaan dit met my. Ek was 3 weke in sedasie gewees, na die 3 weke uitgekom het. Ek weet nie wie voor het vir my gekuier het nie. Toe het Abraham Mariaan vir my kom kuier, en al die ander mense was ook daar, en ek was bitter bly om almal te sien weer, en dat ek lewe. Maar mense, wat ek vir julle een ding wil sê vandag, toe ek in sedasie was alles in my lewe pik swart. Swart blokke, swart kolle. En die dag toe ek wakker word, het ek besef, ek het Here gespeel, ek het nie Here geleef nie. En dit is wat die verskil is, ons moet nie sê ons leef vir die Here net nie, my hart, ek leef vir die Here nie, ons moet werklik opreg vir die Here lewe. Jou lewe kan in 'n oogblink verander, nie net dink, dit kan nie met jou gebeur nie. Ek het nooit in my lewe gedink, ek kan so 'n situasie kom nie, nooit nie. Ek het alles nog beplan. My broer was in die hospitaal in Benoni gewees, ek het vir hom gesê die maandag, daarna kom jy Vrydag optel. Want hy het beenmergkanker gehad. Toe nie jou goeders, ek kom jou Vrydag haal. Ek het alles beplan, ek sal Vrydagoggend hare gaan sny, want ek gaan gewoon op 12 uur, dan as ek op ete gaan, as my haar lang is, gaan sny ek my hare. En ja, tot daai tyd kon ek dit nie eers deurgevoer het nie, want toe die ongeluk gebeur, donderdagmiddagoggend, so 11 uur se kant toe dit gebeur, die 25ste September. En daar het my lewe heeltemal verander. Daar het ek ook besef, toe ek uit die sedasie kom, ek moet my lewe drasties verander. En nie net sê ek leef die Here nie, ek praat die Here nie, ek moet die Here leef. En ek wil die mense mooi vra vandag, in hierdie getuienis van my, wat ek vandag voorlê aan almal. Asseblief mense, gee julle harte ten volle vir die Here. Nie net halfpad nie. Want ons gaan nie halfpad vir die Here lewe nie. Die Here doen alles volkome. Hy het my volkome herstel. Hy
Hy is nog besig met my proses, maar hy het nie 'n halwe werk gedoen met my nie. Met al die gebede, aan almal wat gebid het vir my, en by my gestaan het die Here geluister. En hy het gesê, ek sal Pienaar uithaal waarin hy is. En dis hoekom ek hierdie getuienis doen vandag, dat almal kan weet, dat daar's vir God niks onmoontlik nie. Vir God is alles moontlik in die Here. En mense, ek wil net vir julle sê, luister na julle dominee, pastoor, in julle gemeentes. En as julle probleem het, gaan praat met hulle, en asseblief, ek vra mooi, lewe vir die Here. Dit is die enigste uitkoms wat daar is in hierdie wêreld. As jy iets oorkom, dat jy nie hel toe sal gaan nie, maar dat jy die ewige lewe saam met God kan beerwe. Baie dankie vir hierdie voorreg, en vir alles wat julle gedoen het vir my. Ek waardeer dit, die kerk, elke persoon wat my nie eens ken nie, sê ek weer eens baie, baie dankie. Ek waardeer dit opreg. Dankie julle. En ek wil ook dankie sê vir voorreg wat die mense gemaak het vir my, om dat ek hierdie getuienis op 'n video kan sit, van in myself raak op te bewoon, om dit net lewendig te sê, met 'n mikrofoon voor almal van julle. Maar baie dankie vir alles. Ek loof en prys die almagtige God vir alles. Dankie julle. Wanneer berge reis, te styl om te klim, en hoop verdwyn, ek voel so min, dan vind ek krag in Christus bo, staan vas met geloof wat glo, alles is moontlik in die Heer. U mag hou, ek vrees nie meer, nie deur krag of geweld, deur u Gees. Alles is moontlik